Goeiemôre. Baie welkom by Doksadeo Drukpers. Die joernaalprogram waar ons die waarheid ondersoek, die waarheid praat en slegs die waarheid publiseer. Hulle sê deur die geskiedenis het God 'n padkaart vir Christene gegee. Hulle sê profete het gepraat oor dinge wat die mensdom moet raak sodat die Messias erken en in geglo sal word. Is dit feit of fiksie? Ons gaan dit vanoggend ondersoek. Ons het spesiale gaste, kundige gaste gevra om met ons daaroor te kom praat en 'n paar kykers se vrae te beantwoord. En as deel van ons ondersoek vanoggend, kyk ons na die Lumo Project. Hulle het 4 evangelies woord vir woord op video vasgevang. Ons kyk spesifiek na die Afrikaanse ou vertaling weergawe. Daar is baie wat onderneem het om 'n verhaal te skrywe van die dinge wat onder ons gebeur het. Hulle het dit opgeteken soos dit aan ons oorgelewer is deur die mense wat van die begin af ooggetuies en dienaars van die woord was. Daarom het ek dit ook goed gedink om self alles stap vir stap van vooraf te ondersoek en die verhaal noukeurig in die regte volgorde vir u neer te skryf. So kan u te wete kom dat die dinge waaroor u onderrig is, heeltemal betroubaar is. In die 6de maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na 'n maagd in Nasaret, 'n dorp in Galilea. Sy was verloof van Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Engel by haar kom, sê hy, ek groet jou begenadigde, die Here is by jou. Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kon beteken. Die engel sê toe vir haar, moenie bang wees nie Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Maar Maria sê vir die engel, hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie? Die engel antwoord haar, die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Kyk, 'n bloedverwant van jou, Elisabeth, het in haar ouderdom self ook 'n seun ontvang. En sy wat as onvrugbaar bekend was, is nou al in haar 6de maand. Niks is vir God onmoontlik nie. Maria sê toe, ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat u gesê het. Toe het die engel van haar af weggegaan. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehad. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemele wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehaag het." Nadat die engele van hulle weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar: Kom ons gaan reg uit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in 'n krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel oor hoe die kindjie aan hulle gesê is.
Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Hier saam met my in die ateljee is Miller van Logrenberg en Karel Ann van Logrenberg. Karel Ann het haar B. Metski en haar B.C. Honeurs aan die Universiteit van Pretoria voltooi en ook haar teologie graad aan die Universiteit van Johannesburg. Baie welkom hier by ons. Dankie, Liesel. Ons het nou na die kersverhaal gekyk en dit in Lukas. Is dit die waarheid? En sou jy sê die woord is betroubaar? Die betroubaarheid en die akkuraatheid van die Bybel onderskeid dit van enige ander boek of skrywe wat bestaan. Die Bybel is bewys en histories ondersteun deur meer as enige ander bron of geskiedkundige manuskrip. Daar's meer oorspronklike manuskripte van die Nuwe Testament as enige ander historiese dokument of skrywe. Met ander woorde, in opsomming, in terme van historiese akkuraatheid, kan ons sê die Bybel is in 'n klas van sy eie, ver bo enige ander antieke skrif. Verder is daar honderde profesieë in die Ou Testament, wat eeuwe later in die Nuwe Testament vervul is. En net God kon hierdie dinge vooruit geweet het, en net kon doen wat God kon doen het. En daarom glo ek persoonlik, die Bybel is nie net histories bevestig nie, maar ek glo ook, dis die inspireerde woord van God. Jy praat van profesie in die Bybel. Kan jy moontlik vir my 'n voorbeeld gee van waar daar in die Ou Testament 'n profesie was en het waar het tot het vervulling gekom het in die Nuwe Testament? Ja, dis moeilik om net een te kies. Die profeet Jesaja het in die 8ste eeuw voor Christus' geboorte geleef en 680 jaar voor Jesus' geboorte het God aan hom openbaar die volgende, dat 'n verlosser uit 'n maagd gebore sal word en dat hy God self in die vlees sal wees. Lees saam my in Jesaja 7 op die skerm. Daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Kyk, die maagd sal swanger word, 'n seun baar en hom Immanuel noem. En die vervulling sien ons dan opgeskryf in die Nuwe Testament in Matteus 1. En dit begin by Josef se onsekerheid in vers 20. Maar terwyl hy dit in gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, wees nie bevrees om Maria jou vrou by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van julle sondes sal verlos. En dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sou word wat die Here deur die profeet gespreek het. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is as dit vertaal word, God met ons. Sjoe. Ongeveer hoeveel profeseë is daar dan oor die Messias en hoeveel het waar geword? Wel, God het baie uitsprake gemaak oor die verlosser wat sou kom. En hy het dit bekend gemaak aan ons deur mense of profete. En hierdie profeseë lees ons dan in die Ou Testament, die eerste gedeelte van die Bybel wat voor Jesus se geboorte is en wat tot en met 450 jaar voor Jesus se geboorte klaar geskryf was. So eeue later sien ons meer as 300 profeseë in die Ou Testament is deur Jesus se geboorte, sy lewe, sy dood en sy opstanding vervul. Nou om te dink een persoon wat een profesie eeuwe later kan vervul, is dit eintlik 'n klein wonderwerk, nie waar nie. Maar in 1958 het 'n bekende professor in sterrekunde en wiskunde, Peter Stoner, 'n studie en berekening gedoen van die kanse dat sulke profesieë bewaarheid kan word in een persoon. En hy het statisties bewys dat as 8 van die profesieë vervul sou word in een persoon, is die kans 1 in 1 met 17 nulle.
Nou, ek moes Miller se hulp inspannen om dit in woorde te kan sê. Kinders, het julle al ooit so groot getal gesien? 100 en... Nee. Dit is 100 kwadriljoen. So die kans dat 8 profetieë bewaarheid sal word, is 1 in 100 kwadriljoen. Die kans dat 48 profetieë bewaarheid sal word, is 1 in 10 tot die macht, 157. Maar daar is inderwaarheid 300 profetieë vervul in Jesus. En die kans is net 1 in Jesus. Dit is 'n wonderwerk. En daarom glo ek, die waarskynlikheid dat dit manipuleer is deur valse lering of wat ook al, is bykans onmoontlik. En daarom glo ek, die woord van God is 'n betroubare rekord. En dis gegee om ons geloof te bou en ons heen te wys na Jesus, die Seun van God. Baie dankie, Carol Ann. Ons het verder vir Miller van Loggrenberg gevra om met ons oor hierdie onderwerp te gesels. Dankie, Miller. Ek het van kleins af die stories van Jesus gehoor. Elke Sondag kerk toe gegaan en dan hoorde ek hierdie mooie stories. Maar het was net vir my stories. Het was my stories soos Spider-Man. Een story is. Soos die Avengers of Lion King. Het was net stories. Maar 28 jaar terug het die story vir my werklikheid geword toe ek Jesus self ontmoet het. Toe ek hom en sy persoon as die verlosser leer ken het. Nou vanoggend wil ek jou nooi en ek weet dalk keer jy net hier saam met familie en dalk kom jy nie gereeld kerk toe nie. Ek wil jou nooi om jou hart oop te maak. Dat die Here ook vanoggend in jou hart sal kom inpraat. Dat jy ook hierdie ontdekking sal kan maak van wie Jesus werklik is. Nou ons is besig al die hele December met 'n reeks wat ons noem Press Release. Nou ons het 'n bietjie gesin speel op die woorde van Press Release. Aan die een kant om druk te verlig, die kuns wat ons moet hê om druk te kan hanteer as het moeilik gaan. Maar aan die ander kant ook om 'n persverklaring te maak. To have a press release. Nou ek het gewonder, wat sal die persverklaring gewees het op hierdie dag 2016 jaar terug? Wat sou die hoofopskrif in die koerant gewees het? 'N maagd gee geboorte. Die verlosser is gebore. Die koning het gekom. Wat van die profete was reg? Elkeen 'n stelling, feit of fiksie? Ek wil hê ons moet vanoggend dit bietjie ondersoek. Soos wat ons al reeds begin het. Net bietjie begin besin. Was Jesus werklik gebore uit 'n maagd? Was Jesus regtig gekruisig? Het hy regtig opgestaan? Nou as ons 'n persverklaring wil maak, soos wat ek nou gemaak het, moet ons tog die bronne kan ondersoek. Ons moet die feite kan hê om hierdie verklaring te kan maak. Ons moet kan sê met goeie en vertroue dat dit die waarheid is. Nou ek wil vanoggend vir julle 3 bronne voorhou. 3 bronne om te bewys dat dit waar is. Nou die eerste een is profesie, soos wat Carol Ann gesê het, nee. Kyk, 'n profesie is 'n stelling wat gemaak word in die verlede oor iets wat in die toekoms gaan gebeur. 'N Bybelse profesie is 'n verklaring wat God maak deur mense aan mense oor iets wat in die toekoms gaan gebeur. Nou ons het gesien, soos Carol Ann gesê, daar is soveel bewyse van verskillende profesieë. Die tweede ene wat ons kan gebruik is die werklike gebeure. Die Nuwe Testament is opgeskryf oor wat werklik gebeur het. En as ondersoek ingestel en as getuienis gekry en as mense se stories gevat en neergepen. Maar bo en behalwe wat in die Nuwe Testament staan, bo en behalwe die 4 evangelies, is daar baie meer geskiedkundige skrywers wat nie eens in die Bybel opgeskryf is nie, wat dit bevestig. So die geskiedenis bevestig dit ook. En dan die derde ene is die werklike of die persoonlike ervaring. 'N belewenis wat elkeen van ons kan hê. Ellen Platt sê altyd, a man is not at the man with an experience is not at the mercy of an argument.
Nou, wat dit eindelijk maar net beteken is, is as ek 'n ondervinding of 'n ervaring gehad het, kan jy nie eindelijk met my daaroor stry, as jy nie daar was nie. As ek 'n ongeluk gehad het by hierdie sirkel, by die ingang hiervoor, en jy was op daai stadium in Kaapstad, kan jy met my stry of het ek 'n ongeluk gehad of nie? Nee, jy kan nie. As jy dalk hier was en jy was aan die ander kant van die sirkel, kan jy dalk met my stry oor my belewenis of my perspektief op hierdie ongeluk teenoor jou perspektief op die ongeluk. Maar jy kan nie stry dat daar ongeluk was nie. Want daar was 'n ongeluk. Nou elkeen van ons wat Christus ontmoet het, het 'n persoonlike ervaring gehad, 'n persoonlike belewenis waar ons hom ontmoet het. En wie kan met ons daaroor stry wat nie ook so 'n ervaring gehad het nie? Dalk kan het ons met mekaar praat oor ons verskillende ervarings en hoe ons het beleef het, maar ons kan nie stry dat Jesus lewendig is nie, dat God die waarheid is nie, dat hy ons lewens kom verander het nie. Ek weet as ons, as ek jou moet vra oor jou belewenis, gaan jy jou perspektief gee, maar ek wil vanoggend hê, ons moet saam kyk na 'n video van klein kindertjies se perspektief op die geboorte van Jesus. Kyk saam met my na hierdie video. An angel came to see Mary. Then the angel Gabriel told Joseph that Mary is not lying. You are having a new baby. And so they met up. They went to Bethlehem, which was Joseph. Old town. They ride a donkey. Uh-huh. I don't know. A camel. Oh yeah, a camel. She said, this donkey's fast. Well, they tried to go to a hotel and they asked the keeper for a place to stay. The keeper said, we have no rooms. Literally, no rooms. But then he said, the only place in here in Bethlehem that you can stay is a stable. When the shepherds were taking care of the sheep, then they saw angels. The angel said, a new baby is getting born. The angel were singing. Glorious. Then the wise men heard about it. And then a star appeared. Well, we should probably follow that star. It's pointing down to the barn. So maybe we should follow it. Maybe. They gave them gifts. A stuffed animal, like a hippo one. Some diapers, and some wipes, and some milk, some shoes, some Jordans. Gold ring and Latimer. Thank you for coming. He's adorable. He's gonna be our best friend. I love you, and you're the best baby I ever seen. There, I said it. So het elkeen van ons perspektief op die story van Jesus. En van ons ontdek het later. Maar kom, ons gaan gou weer terug na die drie bronne om te kan bevestig of hierdie waarheid is. Nou, die eerste ene was profesie. Nou, kan en het vir ons mooi verduidelik wat dit is, maar dit is eintlik in die asemrowende detail van elke profesie wat ons besef dat hierdie is die inspirerende woord van God. As jy na die detail kyk en hoe elke stukkie vervul word, kan jy nie anders as om te glo dat het God is nie. En dat die Seun van God Jesus is nie. Ek wil vir ons twee aanhaal. Die ene is in Micha. Micha is een van die klein profete. Jy kry groot profete en klein profete. Dis nie kleintjies en groot is nie. Jesaja was 'n groot profeet. Want dit is 'n dik boek gewees, Micha was 'n klein boek gewees in die Bybel. Nou hoor wat staan in Micha 5 vers 1. Maar jy, Bethlehem, Efrate, jy is klein onder die families in Juda, maar uit jou sal daar iemand kom wat aan my behoort, en hy sal in Israel regeer. Sy begin lê ver terug in die grysse verlede. Micha geef ons 'n openbaring van die herkoms van wie Jesus is. In Matteus en in Markus dan lees ons die bloedlyn van Jesus, maar in die boek van Johannes lees ons hierdie laaste gedeelte van hierdie profesie raak. Hoor wat staan in Johannes 1 vers 1 tot 2. In die begin was die woord.
En die woord was bij God. En die woord was zelf God. Hij was reeds in die begin bij God. Jezus is God. Jezus het bestaan voor die begin van hierdie skepping. En is hij wat als mens gekomen het. Nou, voor ons om een persverklaring te kan maken, Jezus is die Seun van God. Jezus is die Verlosser. Is al genoeg profetiese bewijzen dat het waar is. Maar dat gaat meer dan net oor profetie. Dat gaat oor een werkelijke openbaring. Zacharia was een profeet en mens kan hoor toe hy hierdie openbaring gekry, toe hy hierdie persverklaring alreeds voor Christus' geboorte gekry het, toe het hy een stelling gemaakt. Hoor wat sê hy in Zacharia 9 vers 9 en ek lees het vir ons in die ESV. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout aloud, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you, righteous and having salvation is he, humble and mounted on a donkey, on a colt, the foal of a donkey. Jesus het in nederigheid in Jerusalem ingery vir sy kruisiging. Maar Jesus is in nederigheid gebore op een stille nacht in een herberg. Kan ek jou nooi om net so te sit en saam met ons te luister? Herders op die open velde. Ach, stille nacht, excuse. Thank you.
Kan ons nie die Here die eer gee nie, net hande klap. Die profete het voorspel dat hierdie aand gaan kom. Maar ook tweedens, het die werklike getuienis van die mense wat daar was, dit bevestig. Lees saam met my Lukas 1. Aangesien baie onderneem het om 'n verhaal op te stel oor die dinge wat onder ons al vervul is. Soos hulle wat van die begin af ooggetuies en dienaars van die woord was, dit aan ons oorgelewer het, het ek ook goed gedink, hooggeagte Theophilus, nadat ek van vooraf alles noukeurig ondersoek het, om dit in volgorde aan u te skrywe, sodat u met volle sekerheid kan weet dat die dinge waaromtrent u onderrig is, waar is. Lukas was 'n mediese dokter gewees in daai tyd. Hy was 'n geleerde man. Hy was die enigste persoon wat nie 'n Jood was nie, wat in die Bybel geskryf het. So hy moes die feite gaan ondersoek het om hierdie te kon skryf. Hy het met die mense gaan praat. Hy het die getuienisse gaan kry en dit neergeskryf, net soos wat daar ook in die ander evangelies dit neergeskryf is. Hy het met die disippels gaan praat. Hy het met die herders gaan praat. En hy het dit neergeskryf in Lukas 2 vers 10 tot 12, wat hy gehoor het van die herders. Maar die engel het hulle gerus gestel. Moenie bang wees nie, het hy gesê, ek bring vir julle goeie nuus, wat groot blydskap vir almal inhou. Die verlosser, ja die Messias, die Here is vandag in Bethlehem, die tuisdorp van Dawid gebore. En dit is hoe julle hom sal herken. Julle sal 'n kindjie vind, wat in 'n krib lê en in doeke toegedraai is. Kom ons sing saam met die herders. En ek wil jou nooi om saam met my te staan en dan sing ons hierdie keer herders op die open velde. Loof die Heer, loof die Heer, loof die Heer.
jou sitplek te neem. Die profete het daarvan getuig, die werklikheid het dit bewys. Maar ons loof hom nie daaroor nie. Ons loof hom oor ons persoonlike ervaring. Lees saam met 1 Petrus 1. En ek gaan dit vir ons in die ESV lees. He paid for you with the precious lifeblood of Christ, the sinless, spotless Lamb of God. God chose him for this purpose long before the world began. But now, in the final days, he was sent to the earth for all to see, and he did this for you. Hy het gekom vir elkeen van ons, sodat elkeen van ons het kan beleef en kan ervaar, sodat elkeen van ons hom kan leer ken. Daar's meer geskiedkundige geskrywes oor die feitelike bestaan van Jesus. Daar's genoeg daarvan om in Jesus te kan glo. Maar ons glo nie in Jesus oor die feite nie. Ons glo in Jesus oor die verhouding. Ons glo in Jesus oor die verlossing wat hy vir ons gebring het. Ons glo in Jesus oor die versoening wat hy vir ons gebring het. Ons glo in Jesus oor die vernuwing wat hy binne in ons kom bring het. Baie mense het Jesus ontmoet toe hy op aarde gewandel het as mens. Maar elkeen van ons ontmoet hom ook in die gees. En soos wat Jesus uit gees gebore was, elkeen van ons wat hom ontmoet en hom aanvaar, word ook uit gees gebore. 2 Korintiërs 5 vers 17 is my so mooi. Elkeen wat in Christus is, is 'n nuwe skepsel. Die ou dinge is verby. Kyk, alles het nuut geword. Vir ons wat in Christus is, het alles nuut geword. Want ons word ook gebore uit gees. Ons word gebore in 'n verhouding met Jesus Christus, die Seun van God, wat 2016 jaar terug op hierdie dag gebore is. En dis wat ons vanoggend vier. Baie dankie, Miller. Ons verwelkom vir Constant vanoggend hier in die Doxa Dayo drukpers ateljee. Constant, baie dankie dat jy jou persoonlike ervaring met ons gaan deel. Ek wil by jou hoor, hoe is jy met die Heilige Gees gedoop? En wil jy nie bietjie oor die gebeure daar rondom vir ons uitbrei nie? Baie dankie, Liesel. Dis vir my groot voorreg om hierdie met julle te deel. Dis obviously baie na in my hart. Dit het alles, ek is redelik vroeg in my lewe het ek Christus aangeneem as my verlosser. Om die waarheid te sê, ek dink ek was tussen 7 en 8 jaar oud. Ek het redelik vroeg die Here ontdek. En ek het gevoel altyd daar's meer. Ek het in 'n baie sterk gereformeerde huis groot geword. Dooping met die Heilige Gees was nou nie juis iets wat op die tafel was altyd nie. Maar ek het deur die skool gegaan en toe op universiteit het hierdie behoefte net al hoe sterker geword. Daar meer is. En obviously, dooping met die Heilige Gees was vir my iets wat ek wou ondersoek. En dit is nou, ja, so 25 jaar gelede wat ek nou op universiteit was. En ek was gelukkig dat ek 'n vriend gehad het wat saam met my kon bid. Ons het gebid dat ek sou gedoop word met die Heilige Gees. Dit het alles goed gegaan en so, maar ek is maar 'n skeptiese ou en ek het die Here vertrou vir 'n woord. En so dag of wat nadat ons saam gebid het, het die woord Yeshua in opgekom. Nou ja, julle wat my nou ken sal weet, ek wil dood seker maak dat dit van die Here is, dat dit van die Heilige Gees af is. Maar ja, soos wat ek baie keer, soos ek nou sê, in my motor gery het en die woord Yeshua kom op, as ek stilte tyd gehou het, dit het maar net die hele tyd opgekom hierdie woordjie. En ek het toe besluit, wag, ek moet doodseker maak, hierdie is van die Heilige Gees. Ek het toe gebid en vir die Here gevra, asseblief, as dit van U af is, bevestig dit vir my. Laat ek met vrymoedigheid ook in tale kan bid. En ja,
dit het 3 jaar geneem, maar na 3 jaar het ek toe die bevestiging gekry dat Yeshua niks anders is as die Hebreëse woord vir Jesus. En Jesus, ons verlosser, en Yeshua in Hebreëus beteken niks anders as salvation in Jesus nie. En hoe wonderlik is het nie net dat hierdie almagtige God met sy Heilige Gees wat in my kon werk en geweet het wie ek is, geweet het hy sal maar vir my 'n woord moet gee wat ek regtig kan op staat maak. En ja, dit is net amazing om te weet dat Jesus, die Christus, soveel jaar terug ook vir my gesterf het en deur die Heilige Gees met my gepraat het. Dankie, Constant. Miller, oor na jou. Het is vir my so mooi om te kan hoor dat Constant het 'n belewenis gehad met die Heilige Gees voor hy die waarheid van die profesie gehoor het, voor hy die waarheid geweet het van wat daar staan in die Nuwe Testament, kon hy dit nog steeds ervaar en ontdek as 'n bevestiging dat Jesus is gebore. Het is my so mooi, ons jaarkalender, die jaar 0 of die jaar 1 het begin met die geboorte van Jesus. Nie net bevestig die Bybel dit nie, maar die mensdom bevestig dit elke keer as jy jou kalender oopmaak. Elke keer as Google iets opstel en hulle sê, kom ons vier wat het in die jaar 2019 gebeur, bevestig ons die geboorte van Jesus. Bevestig ons dat het alles het verander 2019 jaar terug, toe Jesus Christus mens geword het. Het is my so lekker om dit te kan dink, elke keer as ek my dagboek oopmaak, en ek kyk na die datum, sal bevestiging van wie Jesus is. En dat selfs die wêreld, wat nie in hom glo nie, dit bevestig. So in slotsom, Jesus is gebore. Die profete het dit vooruit verklaar. Die Nuwe Testament en die geskiedenis verklaar sy geboorte. Ons persoonlike ervaring verklaar sy hierdie gebeurtenis. Maar Jesus het self ook kom sê en self ook kom bevestig hoekom hy aarde toe gekom het. En ek wil afsluit deur vir ons Lukas 4 vers 17 tot 21 te lees. En die boek van die profeet Jesaja is aan hom oorhandig, aan Jesus oorhandig. En toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is. En dit staan in Jesaja 61 vers 1 tot 2. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie, die goeie nuus aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees. Om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig. Om die wat gebroke is in vryheid weg te stuur. Om die aangename jaar van die Here aan te kondig. En nadat hy die boek toegemaak het en aan die dienaar teruggegee het, gaan hy sit. En die oë van almal in die sinagoge was op hom gevestig. Toe begin hy vir hulle te sê, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Jesus het gekom vir elkeen van ons. En dalk sit jy vanoggend hier en hierdie skrifgedeelte praat met jou en dalk praat dit met jou oor die verlorenheid van die wêreld. Maar miskien praat dit met jou oor die verlorenheid van jou eie lewe. Miskien praat hierdie skrifgedeelte en vanoggend praat Jesus met jou oor die pyn wat jy dalk al kon ervaar het. En Jesus het gesê, hy het gekom om die wat gebroken is van hart te genees. Jesus sê, hy het gekom om hoop in hierdie wêreld in te bring. Om die aangename jaar, die evangelie, die goeie nuus te bring. Een persverklaring. Wees Jesus. Wees Jesus vir jou. Wat sou jou persverklaring wees? Nie net van toe Jesus gebore is nie,
Maar wat sal die persverklaring oor jou lewe wees, toe jy hom ontmoet het? Toe hierdie Jesus, wat ons vanoggend vier, vir jou een werklikheid geword het, wat sou oor jou lewe geskryf gewees het? Toe Jesus op die aarde wandel het, het hy sy disciples gevra, wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord hom en sê vir hom, U is die Christus, U is die Seun van God. Dalk sit jy vanoggend hier so in, en jy is lank al oortuig van hierdie waarheid, dalk sit jy vanoggend hier, en vir die eerste keer, hoor jy hierdie waarheid, en jy besef, ek glo die profete, ek glo die Bybel, maar ek het nog nie hierdie ervaring gehad nie. En ek wil jy dan nooi, die Heere wil verhouding met jou, he. Jesus het gekom om een verhouding met jou te hê. Kan ek vra dat ons net vir oomblik ons oë sal sluit? En ek wil vir elkeen van ons kans gee om te reageer op Jesus, op die Seun van God. En ek wil jou nooi daar waar jy sit, as jy reeds die Heere ken, om nou net met hom te praat en dalk net een verklaring te maak aan hom oor wat hy vir jou beteken. Maar dalk sit jy vanoggend hier en jy het nog nooit hierdie verklaring gemaakt nie. Jy het nog nooit die Heere in jou leven ingenooi nie. Jy het die stories gehoor, maar jy het hom nog nie ontmoet nie. Kan ek vra, as het jy is, en jy, sal jy jou hand opsteek? En ek wil saam met jou bid, sodat die Heere ook in jou leven sal inkom, dat jy hom ook persoonlik sal kan ontmoet. Ek sien al gaan handel op, as het jy is, wil ek jou nou regtig nooi. Steek jou hand op en nooi Jesus in jou leven in. Jy kan nooit te oud wees en jy kan nooit te jong wees om Christus te ontmoet. En gaan vir ons bid, elkeen wat sy hand op is, en vir ons as een gemeente saam. Julle, dankie dat ons vanoggend hier kan staan met die wete dat U is die Seun van God. Jesus, U is ons verlosser. Jesus, dankie dat ons hier kan ken. Julle, dankie dat ons hier net van U weet nie, maar dat ons hier ken. Heere, en ek wil kom vra dat elke persoon wat hulle hande nou opgesteek het, Heere, sal ek kom met die lewendmakend gees en kom lewe skep binnen hulle. Heere, die woord sê dat elkeen wat met die hart glo en met die tong bely, dat hy die Seun van God is, sal gered word. En ek wil jou nou, as jy jou hand opgesteek het, om sommer net nou dit vir Jesus te sê. En kan ek net vra dat ons allemaal dit ook saam sal sê, net om het nie ongemakkelijk te maak vir die mense nie, kan ons net kom verklaar, hardop, dat Jesus is die Seun van God. Kom ons sê dit saam. Jesus is die Seun van God. Kan ek ook vra dat ons het persoonlik maak? Heere Jesus, U is my verlosser. Kom ons sê dit saam. Heere Jesus, U is my verlosser. Heere, dankie daarvoor. Dankie vir U grootheid in ons lewens. Amen. Die klokken bij je.
kan ik aan opdra. Heere, sal U kom, en soos wat ons U ontmoet het, Heere, sal soveel mense wat nog soekend is, Heere, sal U ons gebruik, om hierdie goeie nuus te gaan verkondig, dat ons leven sal getuig van ons verhouding met U. En Heere, dankie dat U ook ons kan gebruik, om die pijn in ons land aan te spreek, en die gebrokenheid te kom verlig, met U lig, in Jesus.